Welkom terug. Ons matrieks is tans besig met hulle eindeksamen en die vraag wat hulle baie hulle self nou afvra, is waar hulle volgende jaar gaan studeer. Ek gesels nou met die stigter en bedryfshoof van die Academic Institute of Excellence, Leon Smalberger, om uit te vind wat hulle vir studente bied. Goeiemôre, Leon, en hartlik welkom. Goeiemôre, almal. Goed, Leon, jy het 'n interessante stelling gemaak dat Suid-Afrika se onderwysstelsel gebou is vir 'n wêreld wat nie meer bestaan nie. Wat presies bedoel jy daarmee? Ja, ek sal sê 'n interessante stelling in terme van instansies wat regtig nie meer vir studente die vryheid gee om hulle studies te doen op 'n manier wat hulle pas. Ons het gesien na COVID dat die tegnologie en die manier hoe goed gedoen kan word, kan nie meer dieselfde bly nie. En ons het gesien hoe die mense aanlyn klasse aanvaar het. En dit is jammer om te sien dat vandag van daai klasse amper half teruggegaan het na 'n tradisionele model toe. Wanneer daar soveel goeie goed was wat daar uitgekom het. Om flexibility en opsies te gee en nog steeds te verwag dat 'n student elke dag dalk op klas moet wees, of hy nou daar is vir 'n uur of 'n halwe dag of dalk een keer 'n week, is nie meer realisties nie, en ek glo ouers en studente wil meer hê en hulle vra vir meer. En ons glo ook as 'n instansie is dit ons verantwoordelikheid om studente hierdie opsies te gee. Dit is nie meer 'n goeie iets wat uniek is meer nie. Ek dink dit is nou 'n nodigheid vir alle studente. Nou vertel net vir ons 'n bietjie meer, jy weet, vir ons kykers van julle instelling, want vir die wat dalk nie weet nie, wat maak hierdie instelling anders as tradisionele universiteite? Ek wil nie sê dit ons is anders as tradisionele universiteite nie. Inteendeel wil ek die stelling maak dat AIE is 'n hoër onderwysinstansie, 'n instansie wat produkte het wat op universiteit level en universiteit vlak is, en ek dink dit is ook belangrik om vir die luisteraars te sê, is dat wat ons het is gelykstaande aan 'n universiteitsvlak, en die mense verstaan dit nie alles nie. Wanneer jy na ons toe kom, kry jy dieselfde uitkoms as wat jy na onder universiteit vlak sou gegaan het. Ons gaan deur dieselfde proses en universiteite gaan deur dieselfde proses as wat ons gaan om goedkeuring te kry. So ek wil daai gedeelte dalk eers noem, en ek dink dan waar dit kom by AIE en wat ek voel ons meer uniek maak, is eerstens ons leermodelle wat ons studente al voor COVID opsies gegee het om hulle eie skedules op te stel, om te kies waar hulle klasse vandaan bywoon, om te kies om op kampus te wees vir 'n spesifieke rede, en nie net omdat tradisie dit vereis nie. En vir ouers daai opsie te gee om te sê, bring jou kind kampus toe, maar op dae wat dit nie nodig is nie, laat hy sit by 'n tafel en deur ons aanlyn platform alles kry wat hy regtig nodig het. Moenie die verkeer aandurf as jy nie hoef nie. En dan laastens, ek glo ons het baie goeie en unieke produkte. Ons is van die min mense in die land wat tans op universiteitsvlakke, op professionele vlak, ingenieurswese doen, argitektuur doen, nie net die tradisionele besigheids- en ontwerpstudies nie, en ons doen daai ook. Maar ons het 'n baie goeie alternatief vir studente op 'n vlak wat ek glo ons baie op 'n hoër kwaliteitsvlak. Leon, net laastens, waar kan ons kykers meer inligting in die hande kry? Van AIE, kan julle asseblief na ons webwerf toe gaan, www.aie.ac. Ek glo alles wat julle nodig het sal daar wees, en dan kan julle van daar af altyd ons kantoor of ons kampus bel. Ons mense is altyd gelukkig om met nuwe en potensiële studente te werk. En ons nooi julle uit na ons oop dag. Ons het 'n nasionale oop dag die 5de en die 6de Desember, en ons nooi die ouers en die studente uit om vir ons te kom hallo sê en met ons te kom gesels. Leon, baie dankie, en ek dink dis interessant om dalk net by te voeg dat julle kampusse in Midrand, Kaapstad, Pretoria en Greenside het, maar die tyd het ons ingehaal, so bly gerus ingeskakel, want net hierna gesels Arnold met die legendariese cricketspeler Gogga Adams. Is ingeskakel by Goeiemôre Good Morning. Maak ook seker jy gaan volg ons op al ons sosiale media platforms. Ons is nou weer terug.